wêreld vol van ongeloof. En mense wat vra, waar is die God van jou? Maar al sien ons dalk nie die Here nie, is hy daar. Goeiedag geliefdes. As ons weer na die Genesis verhaal kyk, dan sien ons net toe die mens gedink het, hy het nou 'n klomp goed gekry, het nou die beste gekry, dan word het vir hom al weggevat. Die mens was nogal in staat, daar in Genesis 3, om bietjie op te staan teen die duivel en te sê, nee, ons gaan nie van hierdie vrugte eet nie. Maar op die punt, waar die duivel vir hierdie woorde sê, dis waar hulle val. Toe hy sê, julle sal nie doodgaan nie, maar God weet, as julle hier van hierdie vrugte eet, sal julle soos God word, deurdat julle alles kan ken. Toe daai wortel voor hulle gehou word, om alles te kan ken, soos God, toe eet hulle. Toe gebeur dit. En in daai oomblik, is dit juist dit van hulle al weggevat. Mens wil so graag alles ken nie. Mens wil graag meer weet. Dis hoekom missies Google deesdae so gewild is. Want kennis is by ons vingerpunte. Ons hoef net 'n bietjie te tik en 'n bietjie 'n search engine te gebruik, dan kry ons kennis. Maar wat het kennis vir die Genesis mens gebring? Net ellende. En daarom stap ons deur na die Nuwe Testament en kom, ons kom by Jakobus. En vanmôre lees ek vir julle Jakobus 1 vers 5. As een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid. En hy, God, sal dit aan hom gee. Want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyt. Miskien is volmaakte kennis van ons al weggeneem. Want miskien is dit nie goed vir ons om so baie te weet nie. Maar die woord kom sê, daar is iets anders wat jy kan vra wat God jou sal gee, sonder voorbehoud en sonder verwyt. En hier staan dit, as jy wysheid kortkom, moet jy dit van God bid. Want dis die een ding wat God gee, sonder voorbehoud en sonder verwyt, aan elkeen wat dit vra. So God, gee vir jou en vir my wysheid, wanneer ons daarvoor vra. Dit is nou natuurlik nie die kennis om jou werk te doen. Dit is nou nie kennis van wiskunde. So jy kan nie, jong mense wat miskien hierna kyk, jy kan nie nie leer nie en wil gaan eksamen skryf en voor eksamen net bid, dat daar gou-gou vir jou 'n bietjie wysheid sal wees nie. Wysheid is iets heeltemal anders as kennis. Hoekom gee God vir ons wysheid? Sonder voorbehoud en sonder verwyd. Want jy sien, wysheid is die vermoë om die regte keuses te maak. Dit is die Bybelse definisie van wysheid. Die vermoë om die regte keuses te maak, om beter keuses te maak. Adam en Eva wou meer weet. Wou meer kennis hê. Hulle het nie belang gestel daaraan om beter keuses te maak nie. En toe val hulle. En toe word alles van hulle, van die mense maar weggeneem. Ek en jy, Nuwe Testament mense, wat die kleed van vergifnis, waaroor ons gister gepraat het, kan aantrek. Ons kan ook vra vir wysheid. En is dit nie wat hierdie wêreld vandag nodig het nie? Ek kyk na al hierdie verskriklike debatte op sosiale media en op TV. En mense debatteer met mekaar oor allerhande brandende punte met die kennis wat hulle het. En die een met die meeste kennis is op die einde die een wat wen. Maar dit is nie altyd 'n wyse wen nie. Die wen van daardie debat neem die wêreld nie noodwendig in 'n beter situasie in nie. Want jy sien, daar's nog nie gebid
vir wysheid nie. Want die beter keuse is altyd die keuse wat fokus op God. Die beter keuse is altyd die keuse wat gebou is op die grondwet van God, nie van Amerika, nie van Suid-Afrika nie, maar van God. As jy iets sonder voorbehoud en sonder verwyte van God wil ontvang, bid vir wysheid en maak beter keuses. Shalom. Ons leef in 'n wêreld vol van ongeloof en mense wat vra, waar is die God van jou? Maar ons sien ons dalk nie die Here nie, is hy daar? Hy leef in die waters van die oseaan, die son, die berge en die silwermaan, en hy leef in die harte van mense.